begin vandaag met een nieuwe reeks. Ons gaan praat oor in liefde gemaakt en ons kyk vandaag naar die self. En as jy een Bijbel het, dan kan jy saam met my blaai na Kolossense 3 vers 3. Kolossense 3 vers 3. En die volgende sê, julle het immers gesterf en julle lewe is saam met Christus verborge in God. So baie diep vers wat die mens mis, hy sê daar so, ek gaan hom weer vir julle lees, julle het immers gesterf en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Nou, ek wil begin vandag met een vraag. Hoe denk julle, kan een boompie, nou een van die boompies daar buiten, die Heere eer? Denk julle, hy kan die Heere eer door nice liedjes te sing? Of dalk een boombos te word? Of een winkie te word? Of dalk een groot boom te word? Hy kan net die Heere eer door op een boompie te wees. Maar die probleem is, of laat ek hier eers so begin, een boompie val in Gods se kreatieve liefde. Hy het gemaak sodat hy goed gedink het omdat hy lief is. So dit versin 'n beeld en modelleer God deur om 'n boompie te wees. Ons hoogste roeping is om te wees wie God ons gemaak het. So, hoe meer ek is, en dit is baie belangrik, hoe meer ek is, en ek sê daar doekies achterna, want die kom met, hoe meer ek is, hoe meer verheerlik ek God. Toe God ons bekend gestel het aan Moses, toe vir Moses van, wie is jy? Toe sê hy, ek is. Maar die probleem is, ons is nie omdat ek bestaan nie. Ek is omdat ek in God is. Dis hoekom ek het doekies achterna gesit het en ook in klein letterkies gesit het. Jy is nie die middelpunt van jou bestaan nie. Dis die probleem met die self. Ons dink ons is die, ons dink die hele wêreld draai rondom my. Maar ek is geskape sodat God verheerlik kan word. Maar hier is die probleem. Dit is ironies dat het net die mens is in die hele skepping wat ontevrede is op die manier waarop God hom geskaap het. Nou ek het al baie met my hondjie gespeel en hy het nog nie vir my kom sê dat hy nie gelukkig is hoe hy lyk nie. Maar dis die mens wat ontevrede is met wie hy is. Ons is gedurig besig om onsself te probeer verander en ons lewens te leef wat nie ons eie is nie.
En het hou nie op met sekere ouderdom nie. Jy weet, baie mense dink nou, maar ek is nou al gery, my ouderdom is nou al ryp, ek waai nie oor die goed nie. Natuurlik waai jy nog oor die goed. Kyk na wat jy doen. Kyk na goed wat vir jou belangrik is. Kyk na met goed wat jy jouself omring. Is ons nog steeds besig om ons iets te wil maak wat ons dink ons gaan tevrede wees. God kan ons nie gebruik as ons heeltyd probeer om iets anders te wees nie. En dit sê vir my, dis die rede hoekom die kerk so in 'n gevaarzone is want ons dink God gebruik ons, maar God gebruik ons nie, want ons is nie wie hy ons gemaak het om te wees nie. Want hy roep ons met 'n spesifieke doel, met 'n spesifieke taak, en hy kan ons nie gebruik nie, want ons probeer iemand anders te wees. Kyk maar, like die kerk stages vandag. Ons het meer te doen met 'n pop culture in die kerk as pastore, as wat ons is, wat geroep moet wees om werklik waar die taak van God te doen. Hoe meer populair ek is, en hoe meer ek een sekere look het, en een sekere manier is, hoe beter is ek. En hoe groter aanhang het ek. Die mens het nie die vergenoegdheid in hom, soos wat God hom geskaap het. Nou is die probleem. Heiligheid, ons praat baie oor heiligheid, en die Bybel nooi ons uit om heilig te leef. En jy kan na julle stuk gaan lees, waar hy praat van verandering, en wat jy moet doen en jy moet doen. Maar die probleem van heiligheid, is iets wat ons vorm buitenkant, wat ons regtig kan bereik. Iets wat nie daar is nie. Dis amper asof ons een stel reëls het waarvolg ons leef en wat ons ons self indink wat ons nie moet leef nie, dan stel ons 'n ander stel reëls wat ons dink ons moet leef, wat ons nie kan leef nie. Wat ons kan nie op uitkom nie. Maar ons dink dit is hoe ons moet leef. Stink wat is hoe ons God moet behaag, en hier kom die probleem in. Baie keer kop ons heiligheid aan werke, wat net so moet wees nie. Hoe meer ek doen, hoe meer heilig is ek. En ons maak nie het ons self moeg. Heiligheid beteken om alle meer te wees waarvoor God ons geskaap het. Maar hier is die ding. Wat maak ons anders as die rest van die skepping? Ons kan kies en ook kies wie ons wil wees. Maar kies ons om te probeer anders wees, omdat ons nie weet wie ons is nie. So ons wil graag hier keuses in die lewe maak, en die regte keuses, maar ons kies verkeerd, want ons weet nie wie ons is nie. En hier is die ding, nou kom ek terug, na nommer 1 toe, na die skrifgedeelte toe. Ons die Bybel sê daar, ons lewe is saam met Christus verborge in God. Hoekom kies ek verkeerd? Want ek kies omdat ek nie weet nie. Maar nou kom die Bybel en hy sê, wat moet ek kies? Ek moet kies om dit te sien wat weggesteek is in Christus.
En dit wat weggesteek is, te ontdek met een geestelijke reis. Zodat dit kan oopbreek. Hoe meer ik dan wil ontdek, hoe meer ik dan zoek. Niet op verkeer op andere plekken niet, dat is die probleem. Of zoek bij andere plekken, hoe oorals rondom. Behalve in Christus. Zodat wanneer ik dan ontdek in Christus, ik die verborgenheid zal ontdekken en het zal oopbreek. Want ik geskapen is in liefde. En omdat ik in liefde geskapen is en ik dit ontdek. Want jy gaan lees uit hele stuk, hele hoofstuk van die Kolossense 3. Hy sê, want God het ons geskaap in liefde. En omdat ek dan dit ontdek waaruit God my dan geskaap het, begin ek automatisch ander goed neerle en te leef waar volgens God my geroep het. En hoe meer ek kan leef waarvan God my geroep het, hoe meer word ek geskaap in van ek hier in die wereld moet leef. Ek gaan het weer herhaal, wat ek in een baie ander preke gehaal het. God het ons nie nou geroep vir die hemel nie. Hy het ons geroep om te leef hier op aarde, volgens dit waarvoor hy ons geroep. Jy is nou nog steeds een ambassadeur vir God, nie vir die hemel nie. Hy het nie ambassadeurs in die hemel nodig. Maar hy het ambassadeur hier op die aarde nodig, want jy moet die lewe leef van die geborgenheid in Christus. Dit wat een geheim was, is geopenbaar, want Christus leef nou in jou. En hoe meer ek dan Christus leef, hoe meer leef ek dan volgens die liefde waaruit God my geskaap het. En daarom sal ek dan nie meer ontevrede wees met wie ek is nie, want ek leef nie meer vir myself nie, sê Paulus, maar ek leef vir Christus. Kan julle dit sien? Maar nou hou die hele wereldse ding my so besig. Ek is so behep met dinge wat nie saak maak nie, maar wat ons so belangrik ag, dat ons die hele prentjie mis van wie ons moet wees. Daar moet het wees om soos 'n onskatbare parel te vind en het meer te ontdek en te soek, zodat je die waarde van die parel in je leven kan ervaren. Dat is waar volgens God voor mij en voor jou geskapen het. Zodat je die hele effect van leven, eeuwige leven, begin niet wanneer jy jou asem uitblaas nie. Dit is ons ding, dit is ons groot gemaakt is. Ewige lewe begin, wanneer jy die lewe in Christus ervaar en beleef in jou lewe, dan beleef jy, dan is dit maar net, wanneer jy jou fysische asem uitblaas, een oorstap van die fysische na die geestelike, wat meer realiteit is van geskapenheid. Die fysische is die manifestatie van die geestelike. Daarom moet my geskapenheid van self een meer realiteit wees, omdat dit vanuit die geestelike uitkom. Sodat wanneer ek dan in die vleeslike leef, en hier en nou, my hele lewe, hoor nou mooi, ons dink aan bidding, is wanneer ek al die mooie liedjies sing. En ons het die beste muziek,
is het deel daarvan. Aanbidding is om te leef volgens dit waarnaar God jou geroep het. Dat elke dag sy leef een leef sal wees van dankbaarheid en aanbidding. Dan jy opstaan in die ochtend en jy maak jou vensters oop en jy sien die dag en jy beleef jy al asem, dan aanbid jy omdat God vir jou nog een geleentheid gegee het om te leef volgens dit waarvoor jy geroep het en mag die dag een dag wees waar jy die geskapenheid waar volgens hy jou geskapen het sal uitleef so dat mense deur jou lewe Christus sal sien. En hoe meer jy leef, en hoe meer jy ontdek, hoe meer word Christus realiteit in jou lewe, en hoe meer heilig word jy. Dis wat Paulus skryf, hy sê, ons sien nou maar, een towe beeld. Hoe meer ek kyk, hoe meer ek sien, hoe meer word die prentjie vir my duidelik. En die prentjie wat ek sien, is nie die self nie. Maar die probleem van die self, waarna ons kyk, is een ding wat baie hoogmoedig is. Is een ding wat baie selfgesentreerd is. Is een ding wat die hele tyd net wil gevoed word. Maar hoe meer ek kan kyk in die speel waarvan Paulus praat, hoe meer begin ek dan Christus raak sien. Nou nie myself nie, maar dit waarvan toe God my geskaap het. Dit was Adam gewees. Die eerste Adam. Maar wat doen hy? Hy laat die wereld so goed om beïnvloed. En hy kies. Toe moes haar tweede Adam kom. Om hierdie orde te herstel. En sy naam is Jesus Christus. En as ons wil leef volgens dit waarna toe God ons weg in die begin geskaap het, moet ons hierdie prent sien. Moet ons hierdie verborgenheid, die parel ontdek. So myself waarna toe God my liefde geskep het, is juist dit dat ek het moet ontdek in Christus. Ek wil vandag uitnooi. Misschien sit jy hier so. Hoe oud jy ook al is. En nie, nog nooit geleef het en geleer leef het. Om volgens dit waarna toe God jou geskaap het te leef. Wil ek jou nooi om hierdie parel te gaan soek. En te beleef dit waarna toe God jou geroep het. Dan eers gaan jy vervulling. Vrede, want nou, Jesus het gekom om een vrede hier op aarde te bring. Maar ons verwar dit ook. Ons dink hierdie vrede wat Christus gebring het, is dit wat die wereld moet gee. Of as daar nie oorloë is nie, en daar is nie fight in die huis nie, en my vrou sê jy altyd op my keis nie. En so ons dink. Maar die vrede wat Christus bring, is om ver genoeg te wees, hier op aarde te leef, volgens dit wat hy ons geroep het. Daarom sê hy, ek het nie gekom om die swaard weg te neem. Ek het nie gekom so dit wat jy dink nie, in my eie woorde. Ek het gekom met een ander vrede, en die vrede is dit wat God in jou hart insit. Dit is hierdie vrede, wat maak dat mense kom en sê, maar ten spuite van moeilikheid, ten spuite van wat verkeerd gaan, kan ek nog steeds leef, want ek leef met die vrede van God. En dit is waarna toe God ons geroep het. Ja, baie dankie, dat as ons kyk na ons self, het ons hierdie ontevrede beeld rondom myself. Maar wanneer jy na my kyk in liefde, dan sien jy
'n skat wat in Christus is, wat ontdek moet word. Maar al hoe ek dit kan ontdek is om op hierdie geestelike reis te gaan, sodat Christus meer relevant in my lewe kan word, sodat ek meer mens kan wees waarna toe U my geroep het. Help elkeen van ons om so lewe te leef. Juist in hierdie laaste tye waarin ons ons beleef, waar mense al hoe bose raak, waar alle mense al hoe meer disfunksioneel raak, disgeoriënteerd raak, dat dit wat Christus in ons lewens bring, die rigting bring in hierdie wêreld, die lig bring in hierdie donker. En ek dank U daarvoor. In Jesus' naam. Amen.